en vandag wil ek hierdie review, dit is Skin Republic's Nail & Cuticle Repair, 20 minute. Dit is ook like a first impression, ek het nog nie hierdie gedoen nie. Dit is een Strength and Repair Nail Mask. En dit lyk vir my asof daar goedjies is wat jy op jou vingers oorsit. So kom ons kyk hoe lyk dit. Jy kan wear and work, so jy kan nog werk. Ons maak dit ook, dan kyk ons hoe lyk dit. So die directions lees, cleanse and dry hands, dit het ek gedoen. Remove nail masks from packaging, separate individual nail masks, slip fingers inside the nail mask, wear for 20 to 30 minutes and massage occasionally. Remove nail masks and do not rinse. So kom het nou uit. Okay, het voel nie nat of iets nie. Well, okay. So jy druk nou net jou vinger hier in, so jy kan hierdie nou separate. Pas hier in, separate hulle gaan. Dit het nou baie droog gevoel en dan maak hy oop. So so onderkant en dan druk jy nou. So. Ok, kom ons sit hulle op. Hulle het vir my verskriklik droog gevoel toe hulle uithaal. Ek het my snack binnen, uit sy product binnen. Hierdie en die was een beetje vet. Kijk, so hierdie lijk so. Tot 30 minute. So daar is hulle nou op. Hulle ruik soos die hemel. Ok, ek is nou weer terug. Ok, 30 minute is nou voorbij, hulle ruik nog steeds so. Jy kan heeltemal werk, ek het op die rekenaar en my phone gewerk. En dan sê hulle, hou dit net af. Jou vingerkies lyk nou soos rozijntjies. Maar soos ek nou nou gesê, dit ruik verskriklik lekker. En dan sê hulle, moet jy nie rins nie, maar nou alles net, terwyl dit aan was, het ek, ek wil net gaan vir jou wees. Terwyl dit aan was, het het ek net so gemasseer die hele tyd. Maar juist, ok, so het voel lekker gemoisturise. Ek sal verder op Instagram
praat hier oor, maar dink jy daar's verder iets om te sê nie, dit is, nou ons voel ek, ek gaan los die velletjies af, knip nou en ja, ek, as daar verandering is of whatever, sal ek rapporteer. Wow.